Goeiedag, baie welkom bij een mosaïek oordenking. Het jy al ooit probeer om iets te veranderen in jouself? Misschien een gewoonte waarvan je ontslaaf wou raak, soos rook. Misschien wil je gewig verloor, minder eet. Wat was jouw benadering? Wat het jou gemotiveer om dit te wou doen? Partij van ons werk met skuld, met vrees. En my kinderdae het ek dikwels die gevoel gekry in die kerk. Maar dit is die motief wat gebruik word. Ek was bang gemaak geweest. Misschien maak ek het nie, misschien gaan ek nie hemel toe gaan nie, as ek hierdie goed doen nie. En aan die ander kant, ek dikwels so skuldig en so sleg gevoel, na preek dat, wat is die goed wat ek doen en ek moet nou ophou om dit te doen, want ek is nie een goeie mens as ek het doen nie. Ons werk baie keer met een prijs wat ons sal kry. Dis wat my motiveer. Dink net hoe lekker gaan het wees. Dink net hoe goed gaan het wees. Ek gaan nou swaar kry, so dat ek net die lekker kan kry. Miskien werk ons met kennis, en ons dink dis wat ons nodig het om regtig te kan verander. Iemand kom een keer na my toe en sê vir my dat ek om asseblief moet diagnoseer. Om moet help, reguit vir hom sê wat die rede van sy probleem is. Want dan sal hy kan verander. Al wat hy nodig het is kennis. Dit is natuurlijk niet zo eenvoudig nie. In therapie kom ons dikwijls achter. Moet sekere therapie vormen wat vooral daarop focus om te kijken naar wat met jou gebeur het in jou verlede en jou kinderdae dalk en hoe dit verband hou met die probleme en die gedrag waarmee jy nou sit. En net insig in die rede hoekom jy sit met dit waarmee jy sit, bring nie noodwendig genesing of verligting of bevrijding nie. Ons het iets meer as dit nodig. En in die skrif kry ons met 'n groot beginsel te doen wat vir ons 'n beter prent gee van wat nodig is om regtig te verander. Ons kry dit veral in Paulus se briewe. Hy skryf byvoorbeeld in Efese en dan sê hy vir hulle in hoofstuk 4 vers 28 dat die een wat steel nie meer moet steel nie. Maar dat hy liever moet begin werk met sy hande sodat hy iets kan hê om te kan gee aan ander. So Paulus sê, as jy dief is, moet jy ophou om te steel. Maar jy moet dan begin werk. As jy net ophou steel, beteken dit nie dat jy nie meer 'n dief is nie. Jy is dalk net nie meer 'n praktiserende dief nie. Iets meer as dit is nodig. Jy moet begin werk met jou hande, sodat jy iets kan hê om te kan gee. Die siklus is eers voltooi, die verandering het eers in jou plaas gevind. As jy begin werk, iets kry en begin gee. Ek het agtergekom dat dit iets moeilik is toe ek met iemand gepraat het, wat motors gekaap het vir 'n lewe, 'n Christen geword het en besluit het om te begin werk vir sy inkomste. Met baie min werk het hy baie vinnig, baie goeie geld verdien. Nou moes hy hard werk, min gekry. Het was vir my stryd gewees. Dit was baie meer as wilskrag. Dit was baie meer as net 'n fokus op nuwe gedrag. Wat moes plaasvind is 'n hele herstrukturering van sy innerlike wêreld. 'N nuwe identiteit moes anderster dink oor homself, anderster dink oor hoe die lewe werk, ontsla raak van julle skuld my en die wêreld skuld my, ek was 'n minder bevoorregte, na verantwoordelikheid vat. Na dink oor wat goed is en 'n goeie mens is, nuwe deugde, waardes. Dis 'n groot omwenteling. Paulus sê geen nog so opdrag wat iets illustreer van 'n groot skui wat in ons moet plaas van deur vervanging. Hy sê in Efesiërs 5 vers 18, moenie dronk word van wyn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die Heilige Gees vervul. So Paulus sê, moenie dronk word van wyn nie, maar word met die Gees vervul. Hier is iets wat dieselfde is, vervulling. Om vol te word van God, en vol te word van die Gees. Maar hy sê ook dat ons is op soek na vol word toe. Een van die Engelse vertalings sê, ever be filled and stimulated by the Holy Spirit. Ons soek stimulasie, ons soek vervulling. En ons kan dit soek in iets, in alkohol, in 'n stimulant, in 'n depressant,
Hy sê, maar jy gaan dit nie daar kry nie, jy gaan dit in die Heilige Gees kry. So Paulus sê dat ons dikwels die soeke, die verlange waarmee ons leef, verkeerd lees. Een soeke na sin, een soek na my plek, een soek na een levensmaat, een soek na omgeving. En as eindelijk een dieper ander groot behoefte achter dit. En is eindelijk een vol word met God waarna ons soek. Wanneer ons dit erken, nie net ook wil ontsla raak van, ek wil nie meer dronk word van wijn nie, maar wat ek eindelijk nodig het, is om vol te word van die Gees, kan ek in een nieuwe leven instap, kan ek totaal verander. So hier is die uitnodiging. As jy wil verander, as daar iets is, een verlange in jou is, wat jy wil vervul, op reis te gaan daarmee, na God toe te gaan daarmee, te leef moet daar die verlange, daar die soeke, na vervulling in jou, en ook in contact te kom met die diepere groot behoeftes wat in jou is, wat ook geestelik van aard is, nie net fysisk nie, nie net psychisch nie, maar na God self, na om toe te gaan daarmee, sodat jy ook kan verander, kan groei in die lewe waarvoor jy bestem is. Kom ons doen een gebed saam. Hemelse Vader, ons dank u vir die lewe wat u vir ons gegee het. Ons loop ons dikwels in mure vas, ons is honger, ons is dors, ons verlang na meer, na genesing, na iets anders. Help ons. Help ons om op hierdie reis te gaan en kontak te kom met ons diepste verlange na u. En vul ons, ons vra dit in die naam van Jesus. Amen. Indien jy graag met iemand wil gesels of een gebedsversoek het, is jy welkom om ons te kontak by gebedsversoeke@mosaiek.com. Ons is brandend, ons is wachtend, ons is smachtend, verlangend na u. Ons is brandend, ons is wachtend, ons is smachtend, verlangend. Ons is wachtend, ons is smachtend, verlangend naar.